Galasiërs 4 vers 28 sê, en julle my, nou daar staan broers, maar ek lees graag geliefdes, want dan sluit dit tog ons almal in. En julle my geliefdes is net soos Isak, kragtens die belofte, kinders van God. Nou die belofte waarvan hy hier praat, strek natuurlik uit die verbond tussen Abraham en God, en dit gaan oor na Isak en die kinders, die nageslag, tot by ons vandag. En daarom is ons volgens en kragtens hierdie belofte kinders van God. Ons lees van hierdie belofte in Genesis 17 vers 19. God het vir Abraham gesê, in jou vrou Sara sal vir jou 'n seun in die wêreld kom. Jy moet hom Isak noem. Ek sal my verbond met hom hou as 'n blywende verbond en ook met sy nageslag. Kan ons dit vandag ontken dat ons die nageslag is van Isak, van Abraham, van Jakob en van al die persone voor ons? Veral die dan wat bely het en geglo het en gesorg het dat die belofte wat God gemaak het, hierdie verbond in mense se lewens bewaarheid word, dat hulle dit in geloof aanvaar en beleef. Ons is volgens God se belofte kinders van die Here. Glo jy dit? Leef jy dit? Verkondig jy dit? Wat 'n wonderlike waarheid. Loop mooi.